Beste leser, hierdie is nou al die hoeveelste keer dat ek alles uitvee wat ek geskryf het en van voor af begin tik. Ek wou iets vertel oor Musica en hoe ek en Sinelda hierdie week tussen die leë rakke geloop het. Hoe dit nog steeds hartseer was, al was dit nie onverwags nie. Selfs die CD-spelers in my lewe het dit vooruitgeloop deur een vir een in te gee oor die laaste paar jaar. Ek moet net sorg dat ek iewers nog een het wat werk. Ek kon seker iets sê oor 'n laaste papgedrukte chocolate log wat iewers lê. Dan kon ek besin oor woorde soos "The day the music died", "Video killed the radio star", "The times they are a-changin'" of "Damn the man, save the empire". Maar dis nie heeltemal waarvoor die oomblik nou vra nie. Al wat ek nou het, is hierdie kort storie. Dinsdagmiddag in Stellenbosch sien 'n sekuriteitswag die gitaar in my hand en ek skrik, want ek's bang hy sê vir my en Etienne ons mag nie daar foto's neem nie. Hy vra gelukkig net of ek op pad is om iewers te gaan optree. Nee, dis maar 'n ingewikkelde tyd vir optredes, verduidelik ek. Hy glimlag en vra, "Maar hoekom vat jy nie net jou gitaar en gaan staan op die straathoek en speel nie?"